Ek loop en bedink. Nou die laaste ruk, is seker nou al 'n paar maande, bedink ek 'n sê ding, 'n sin wat ek gehoor het by iemand. En ek is so geseënd, ek het so 'n lekker mengelmoes familie van oupas en oumas en my skutte familie was sappe en hulle het nou baie Engels gepraat. En as ek so dinge loop en bedink, dan dink ek aan my ouma Joey wat altyd gesê het: "Ponder upon it, my child." En oor hierdie sin ponder ek nou al. Dit gaan so. As jy na nul kyk, sien jy niks. Maar as jy deur nul kyk, dan sien jy alles. Dan sien jy wat jy moet sien. Nou loop bedink ek, as ek loop in die veld of ek is hier besig op die werf of ek sit op my stoel, besef ek wat gebeur met 'n mens as jy nou niks hier voor jou sien, jy sien nou nul. Jou hele gedagte gaan oor die nul hier voor jou. Dit was altyd my grootste vrees op skool dat ek sal 'n nul kry. En soos dinge raak minder raak mens al hoe banger vir nul. En dit gaan ook oor die ou sê ding wat sê, dit gaan nie noodwendig oor wat met jou gebeur nie. Dit gaan oor jou houding teenoor hierdie ding wat met jou gebeur. En ons liggaam hoor mos elke gedagte wat ons dink. En as jy nou heeltyd in niks sit en vaskyk nie, en sit en vaskyk in wat jy nou als verloor het, dat jy nou by nul gekom het, dan is al jou gedagtes op die afdraand, gaan nou hier in die donker in. Maar as jy deur die nul kan kyk, is daar altyd iets waaroor jy kan dankbaar wees. Sommige so gou bly ietsie oor iets. Want die oomblik as jy dankbaar is, dan verander jou hele denkpatroon. Maar terwyl jy vaskyk aan die nul, bly jou denkpatroon by niks. En ek sien dit in my lewe. Die oggend, elke oggend as ek opstaan, as ek my kers aansteek en ek gebruik my Davidjie wortel, dan sê ek dankie. Ek weet nog nie waarvoor ek dankie sê nie. Ek weet, ek sê dankie dat ek wakker geword het. Dis my eerste ding. En van daar af bly kry ek goedjies op my pad waarvoor ek kan dankie sê. In die dae wat my nul soos 'n groot waawiel voor my staan, daar's nou nie 'n plek waar ek verby hierdie nul kan kyk nie. Ek bly kyk nou in hom vas. Dan gaan sit ek op my stoel en ek begin asemhaal. En ek kry my gedagtes op 'n plek dat ek nie meer in die ronde sirkel vaskyk nie. Laat my oë deur die sirkel gaan. Want aan die kant daai nul lê 'n wonderwerk van verrassings, van vreugde, van lekker krye, van wat is 'n blessing nou, van seëninge. Maar as jy in die nul vaskyk, is hulle almal ontoeganklik vir jou. So volgende keer as jy voor die groot nul kom staan, staan net soos eentjie terug. Dat jy net 'n bietjie afstand kry. En dan maak jy jou oë so skreefies en dan begin jy deur hierdie nul kyk. En jy sal verras lê. Jy sal verras wees, jy sal nie verras lê nie, jy sal verras wees. Hoe oop lê die wêreld voor jou, as jy deur jou nul kan kyk.